twee aanvallen in 3 dagen. Nadia Blignout van Protea Village in Brackenfell moest verlede week 2 gewapende rooftogte afweer terwijl hij alleen bij die huis aangesterk het na een rugoperatie. Albei kere was sy aanvaller met 'n mes gewapen en is Blignout verskeie kere gewond terwijl hij moest stoei om sy familie se besittings en homself te probeer beskerm. Ek het Dinsdag het ek die kere gaan ophang en goed, ek het ingekom, met my vrou gepraat. Klaar is die later toe hoor ek die hond blaf buiten aan die draadse kant en goed en ek het toe uitgegaan en omgegaan. Ek het in die persoon vastgeloop en hy toe die goed los wat in sy hand was en op my toe net begin geskree en begin steek en op die stadium toe ek jou ingekry, het gestuier, omgedraai en oor die muur gespring en goed. Okay. Donderdag het ek 'n nightlight gaan koop vir die sliding deur en ek was besig om dit in te sit. Eintlik ongehoorsaam geweest want my vrou het gesê ek moet nie oopmaak nie. En maar kon nie anders nie en ek moes die deur nog goed oopmaak om te boor en terwyl ek geboor het, het ek net die skaduwee gesien. Ek weet nie of die skaduwee op beweging was nie. En toe ek draai toe staan hulle altyd weer voor my en goed en die voorste een het weer begin steek na my en goed. Ons het toe gestoei so in die deur, ek vat dit omtrent een minuut en half gevat, en toe ek op die stadium was hy buite die deur, en gelukkig het ek die sleutel nog aan die tredie door gehad, en ek die tredie door terug toegeslaan en gesluit. Hy het nog probeer om die tredie door op te kry, en toe het hulle net al twee omgedraai en gehardloop en goed. So jy vermoed hulle teruggekom, jy is omdat jy nou hou ingekry die eerste keer? Ek dink het was, ja, het was my gevoel persoonlik op my gemak geweest. Jy is omdat hy my, weet, white trash genoem het, goed van gevoel of hulle wil eindelijk nou gekom het om my te kom seer maak om goed. Selfs die Blignout se Jack Russell, Uli, is in die aanval met 'n mes bygekom. Op die poot. Daar is wel een. Ja, so. Die eerste keer het hy my op die arm, so jy sien, daar is die merke en goed, wat hy my raak gesteek in die voorkop, die was daar so, en dan twee op die arm hierdie kant, so oor, en ja, dit was dit geweest, die eerste keer geweest. En dan die tweede keer was die voorarm, so spiere wat af is, en dan die maag. Die maag is eintlik 2 keer, want ek dink hier sit ook 'n merk hier so waar hy my net geraak het en goed, en dan die kop boor aan die boorka. Wat ek ja, ek het nie werkelijk kans gehad om te dink, ek dink jou eerste gedachte is oorlewing en goed, en ek weet so baie van die familie sê, ja, maar hoe kon jy nie dit gedoen, maar ek dink nie daar was. As jy in daai geval is, nou dit hou terug, dan kan dink jy, jy hoe kon ek nie, maar jy kan nie baie stel, ons sal nie tyd om te dink nie, jy. Dus vooral as die mense hier altyd hier op jou afkom, en goed, dan is die tyd om, ek weet, ek het 4 wapen in die kluis, ek het klompoeters hier so, maar jy dink nie op baie stel, en so.